United op die oomblik in die derde posisie met 11 ligapunte. Rio Falcon, die is agste met 5 punte, nadat daar 3 ligapunte by hulle afgetrek is vir die seisoen. Hier is die eerste drie wat ons gesien het. Dit was die linkervleuel Christo Gresse wat daai bal gekry het. Kort aangee daar in die middelveld gekry het van sy kaptein JD Nel. Eerste 5 punte vir United. Ook Ricardo Swarts wat die bal tussen die pale deurgeskop het. 7-0. Hierso was dit Brandon Besser wat net voor die doellyn uitgeduik is. En die tweede drie vir United, die was gedruk deur Zander Bronkhorst, die slot. Nadat Tiart Lindveld net voor het 'n lynstaan afgeneem het en hulle op die voorvoet geplaas het. Rio Falcon wat ook sterk op die aanval was. Hierso is sterk loopie deur Sari Ogwanga. Sari Ogwanga het hulle gebring tot daar in die kwartgebied van United. Uiteindelik het hulle wel van daar af gaan druk. Hierso was dit 'n kort skoppie wat hulle wou gegee het vir Aston van Wyk, maar hy is geloop sonder die bal. En van daai tikskoppie af was dit Thomas Kali wat daarso sy gewig gebruik het om daai 3 te druk. Doelskop, die was ongelukkig mis. 12 punte teenoor 5, die telling in daai stadium. Alessandro van Wyk wat hierso gewag het, wag vir hom, maar die lynstand dryf wat vorentoe gevorder het, totdat uiteindelik Kamaka Jou, die nommer 1 stit van United, wat dan daai drie gedruk het. Ricardo Swarts wat daai doelskop oorgesit het. 19-5 die telling daai stadium. Hierso 'n goeie aanval deur Rio Falcon. Goed gedoen deur Boris Majid in die agterlyn. Ja, dit was nie die drie nie. Hierso kom hulle 3 nou. Dylan Kaman wat die rigting verander het. Daar na die oorkant toe. Helene Bekes en Brian Bayer en ook Sean Maton wat die bal hanteer het voordat Dylan Kaman uiteindelik onder die pale gaan druk het. Maklike doelskop vir Aston van Wyk. Hy was tussen die pale deur. Telling laat krimp na 19-12 toe. Daarna 'n strafskop deur Ricardo Swarts om die telling weer 22-12 te maak en Aston van Wyk weer voor die pale met 'n strafskop vir Rio Falcon. 22-15 die telling met rustyd. Ons sal net nou terug wees met die tweede helfte.